Ons gaan nou 'n somme toets. 120.345 is die deeltal. Okay. So wat ons doen is ons kyk of 25 hier kan inkom. Ja. Hy kan nie in 1 inkom nie. Hy kan nie in 1 inkom nie, ons sit 'n punt. Hy kan nie in 12 ingaan nie. Yes. Nog 'n punt daar sou. Okay, hy kan in 120 ingaan. Yes, hoeveel keer? 4 keer. 4 keer. Dis dan 120. Wat is 4 maal 25? Oh ja, so. Dit moet jy uit jou kop uit ken. Dis 'n 100. Okay. Minus 0 0. Jy behoort dit baie vinniger te doen asseblief. Dit is 120 minus 100 is 20. 20. Dankie baie. Nou bring ons af die 3. 25 en 203 in Ek sien iemand hou 7 vingers op. Jy lei hom van die wal af in die sloot in, knopkop. 25, 5. As 4 maal 25 100 is. 8. Dis 8, baie dankie. 8. Ja, ek moet okay, so dit gaan wees 200. 5, 6. 4 maal 25 is 100. Dan moet 8 maal. 200 kan ingaan daar. Natuurlik, dis minder as 203. 3 0 3. Bring af die 4. Wat? Ja, het Ja. 0 is dit dan 4. Dan is het 34 en dan 25 en 34 in net een keer. Een keer. 1 maal 25, 25. En dan 1 by die 3, 2, 14, 14 is 5, dan is dit 9. Is 9, 34 minus 25 is 9. Bring die 5 af. Dan is dit 51. Nee. Baie dom fout as jy gesê het die antwoord is, dis 3. Is Want 3. 25 maal Ja. 4 is 100 en 95 is minder as 100. Ja. Ek moet Ja, so. dis ons is 5. Dis 75. En dan 0. Dan is daai net Res 20. En hoe verander ek nou daai res 20 na desimaal toe? Dis nou die belangrike ding wat jy nou vir my moet beduie. Hoe verander ek daai res 20 na desimaal toe? Ek het dit reg gedoen, dis van Hoe doen ek dit? Deel met 100. Deel met 100. Hoe verander ek dit na 'n desimaal toe? Kan iemand vir my verduidelik hoe verander ek daai res 20 na desimaal toe? Daar het ek 'n res 20. 20 gedeel 25. Ek sê vir myself, ek moet nou nog daai 20 moet ek nou nog deel met die 25. Daar's 'n ander manier ook. Nou sê ek vir myself, okay, so dis 20 op 25. En as ek desimale werk, let op die bord asseblief. Dan moet die noemer 'n 100 of 'n 1000 of 'n 10.000, dit moet 'n mag van 10 wees. Nou hierdie is maklik, want ek weet 25 maal 4 is 'n 100. Dis 'n lekker maklike een om uit te werk. So ek maal bo met 4, dan kry ek 80 op 'n 100 en dit is 0,8. So daai 20 op 25 is 0,8. Maar die 4813 is my heel getal. So my finale antwoord is 4813,8. Nee, ons sê nie 80 nie. Dis 0,8. Ons sê ook nie, ons sit nie nulle aan en aan en aan nie. Dis 0,8. Want daai 8 verteenwoordig 8 tiendes. Want is dit waar dat 8 tiendes gelyk is aan 80 honderdstes? Is dit waar? Dat 8 op 100 is mos gelyk aan 8 op 10 en dit is gelyk aan 0,8. Ja. Goed. Dankie. Ek het my antwoord net daai een ding fout gemaak. 10. Maar ek het verkeerd. Ek het verkeerd gemaak. Maar uit vir dan. Ja, vee maar uit. Vee maar uit. Dis 'n ander manier om te doen. Maar ek kom eintlik nog steeds verkeerd. Pas op, geef my die volgende. Nee, man. Was 'n baie dom fout gemaak. En jy moet ja, joune is reg. Maar die Hy skrins. lyk soos 'n F. Maar die is 'n F. Ek ken nie wat dit is. Ja, daar. Ek het net eers geval. Lyk dit. Wat is dit, Henko? Ja, Fran, wat lyk daai? Daai klein letter. Is 'n F of 'n R? Nee, dit lyk darm soos 'n R. Dit lyk darm heeltemal soos 'n R, hoor? Ja, Henko, jy moet liewers nie ander ouens se handskrif kritiseer nie, hoor? Ek sou voorstel dat jy nie ander ouens se handskrif kritiseer nie. Jy moet dalk liewers net ander ouens se handskrifte uitlos. OK. Jy moet dalk net ander ouens se handskrifte uitlos. Ah. Tweede som. Martinus gaan hom vir ons doen. En dan gaan Emma vir ons die derde som doen. So Emma, ag Martinus, kom, let's go. Die vierde som, juffrou? Wil jy hom graag vir ons doen? Nee. Nee, Douglas gaan hom vir ons doen. Douglas gaan die vierde som vir ons doen. Martinus 2. Wat is jou Kom ons kyk eers, is daar iemand wat hom reg gekry het? Wat was jou antwoord, Martinus? By die tweede som. Ek kan Lees vir ons die antwoord wat Martinus gekry het, Henko. 7000 is daai 3. Ek nie lyk Kom ons kyk net gou. 3326. 7326. 7326. OK, Martinus, kom doen gou hier op die bord. Kom ons toets gou jou antwoord. Jy het gekry 7326. Doen gou vir my die lang maal. Sê vir my wat moet ek doen? Ek gaan maal. Asseblief, ek het nie tyd nie. Ek is besig om op te neem en jy moet praat. Ek het nie tyd dat jy vir my sit en groot oogies maak nie. Doen dit. Ja, is wat? Wat is 6 maal 9? Los jou sakrekenaar, Henko. Wat is 6 maal 9? Ek verstaan nie wat jy doen nie. Ja, ek weet. Wat is 6 maal 9 is 54. Is 54. 2 maal 9 is, Martinus? 18. Plus 5 is? Dis 23. 3 maal 9 is? 3 maal 9 is? Wat is 3 maal 9? Dankie Fransja. 27 plus 2 is 29. 7 maal 9, Martinus, is wat? OK. Ouens, ek hoop julle sien dat 'n mens nie kan werk as jy nie jou tafels ken nie. Dit is 'n hopelose besigheid om te probeer wiskunde doen as mens nie jou tafels ken nie. Emma, wat is 7 maal 9? OK. Kom ons doen nou net gou 'n demonstrasie van hoe om 'n antwoord te toets. Daar's twee maniere. As jy die res het, kyk na die eerste som Waar die deler 25 was, daar het jy die res. Dan vat jy die antwoord, met ander woorde, 4813, en jy maal dit met die deler, dan gaan jy nou 'n antwoord kry, en dan wanneer jy jou antwoord het, gaan jy die res bytel. Dis die een manier. Die ander manier, as jy die desimaal het, dan vat jy daardie desimaal en jy maal die desimaal met die deler. Dit mag dan net in daardie geval wees as jy verkeerd afgerond het, of as jy nie die regte as jy nie ver genoeg afgerond het nie, dan gaan jou antwoord dalk verkeerd wees. In hierdie spesifieke voorbeeld, 20 op 25 is presies 0,8, sorry, 4813,8 maal met 25, 4813,8 maal met 25 kan jy op jou sakrekenaar toets en dit gaan vir jou die regte antwoord gee. So, hoe jy jou antwoord toets, gaan afhang of jy 'n desimaal gebruik het, of jou desimaal reg afgerond is as jy afgerond is en hoe ver jy afgerond het. So die beter manier om te toets is om terug te gaan en jou antwoord te maal met die deeltal en dan die res aan die einde by te tel. Ons sal nog sulke voorbeelde doen, maar hierdie behoort jou deur te help.